Goeiemiddag maats, hoe gaan dit met julle? Wie van julle is al terug skool toe en wie begin eers hierdie maandag? Julle moet tog asseblief vir Tannie vertel. Ek is elke week so opgewonde om julle prentjies te sien. Dit sal lekker wees as julle vir my ook 'n voice note stuur. Ons gaan die week leer van Jesus wat op die water geloop het. Die disippels het in hulle skuitjie geklim om na die ander kant van die meer toe te gaan. Die see was nogal rof en hulle het rondgeskit. Skielik sien hulle iemand wat op die water aankom na hulle toe. Hulle skrik hulle eers boeglam, maar toe besef hulle, dit is Jesus. Petrus sê, ek wil ook op die water loop. Ek wil na u toe loop. Jesus sê, nou klim uit die skuit en loop na my toe. Petrus klim sommer uit en hy begin te loop. En hy loop ook bokant die water. Skielik besef hy wat hy doen en hy word bang en hy begin te sink en hy roep na Jesus om hom tog asseblief te help. Jesus gryp vir hom en sê, hoekom het jy bang geword? Jy moet mos in my glo, dan sal jy dit kan regkry. Jesus en Petrus klim toe weer terug in die skuitjie en hulle ry verder. Ons moet ook weet dat Jesus ons nie sal los in moeilike tye nie, dat hy altyd by ons sal wees en ons sal help. Al is ons nou weer bangerig om terug te gaan skool toe, moet ons weet, Jesus gaan by ons wees en hy gaan vir ons help met enige iets wat ons moet doen. Kom ons kyk nou weer in ons boeke na nommer 13. Dan kleur julle weer vir my die prentjie in van Petrus wat bang geword het en toe amper in die see verdrink het. Kom dan bid ons nou saam. Liewe Jesus, baie dankie dat ons altyd weet dat U by ons is. Baie dankie dat ons geleer het dat U altyd ons sal help. Dankie dat ons geleer het dat ons net kan bid en dat U ook bang was en toe vir God gebid het. Baie dankie dat U ons help in die moeilike tye en altyd ons hand vashou as ons vir U vra. Help ons asseblief as ons terug gaan skool toe, dat ons ons skoolwerk op ons beste sal doen en mooi sal konsentreer met die nuwe reëls en met die masker en alles wat ons nou moet doen. Help ons asseblief dat ons nie sal siek word nie en dat mamma en pappa nie sal siek word nie en ook nie die juffrouens wat ons moet leer nie. Baie dankie dat U ons altyd help. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Totsiens maats, lekker week en onthou om vir Tannie te laat weet hoe dit gegaan het. Mooi bly.